vroeg som bende. Dis blikkies daar wie roeien en boesman die brak. Daar kom Trompie die vroeg som bende. Net betuigd. Hoi Trompie. Lekker Piet. Mijn naam is Pieter. Ja man, ik weet ik trek niet jou been. Ek weet. Natuurlijk weet je Pieter. Jij is moes slim. Ek hoef nie skots my, omdat ek ongeluk het oor die doodpadde in die versmid, sy tas nie. Ek het nie probeer om die regte ding te doen. Nee, glad nie. Ek is blans verstaan mekaar. Weet jy, Piet, ek en die boks om bende het gesels, en ons wil graag na ons voortoernooi. Regtig? Sal jy vrydag aand so om 8 uur kan uitsluip. Ons sal weer 11 uur weer in die bed wees. Ek weet hom nie. Luister, Piet. Hier is een eens in een leeftijd aanbod. Op een voorwaarde. Seker. Hou op om my Piet te noem. Reg so, Pieter. Ek sal jou vrydag aand om 8 uur buiten jou kamervenster kry. Ek sal gereed wees. Ai, julle. Dis mos nou nie mooi dat Pieter gaan klik het op oud Trompie en Rooies nie. Niemand hou van 'n klikkie mond nie. Dis mos nie lekker as iemand die hele tyd sê, hierdie een doen dit, juffrou, en daai een doen dit verkeerd, en daai een doen dit verkeerd. Ja, ek dink dit was baie mooi dat ou Pieter gaan klik het oor die padda in die kosblik nie. Julle, en ek dink ook nie dat Trompie heeltemal besig is om die waarheid te vertel van ou Pieter nie. Ek dink nie, hulle gaan lekker saamkuier nie. Ek dink daar gaan dalk iets anders gebeur, so jy moet maar kom kyk wat gebeur. Julle, is dit nie lekker as iemand net mooi vir jou wil doen nie. Dis vir my lekker om mooi dinge vir ander mense te doen. En Jesus leer vir ons in Lukas 10, gaan lees dit wees om met jou ma en jou pa, dat ons mooi moet doen aan ons naaste. Weet jy wie is jou naaste? Dis almal om jou. Regtig, egtig, almal om jou. Dit is jou naaste. En hy het hierdie story vertel. Eendag was daar 'n man wat op reis was. En ewe skielik toe hy nog so reis, toe kom die lelike skelms en slaan hom en trek sy klere uit en steel al sy goed. En hy het daar gelê. Dis so seer en kyk net, my goed is gesteel. En hy hoor toe voetstappe. Wonder wie kom hier aangestap, hy seker gedink. Is dit 'n priester wat daar verby stap. 'N priester is iemand wat in die oudtydse kerk gewerk het. Julle weet hulle wat doen die priester toe? Hy kyk so aan 'n pad en hy maak of hy glad nie hierdie arme man in die pad sien nie en hy loop verby. Greet die man alweer. My lyf is so seer. Ek is so vol seer plekke geslaan. En hy hoor, hier kom weer iemand verby gestap. Hierdie keer was dit 'n leviet. Ook iemand wat in die kerk gewerk het. Julle en die leviet doen presies dieselfde as die priester. Hy kyk so aan 'n pad en hy maak of hy nie die arme man sien nie. En hy stap net verby. Twee mense wat iets mooi vir hierdie arme man kon gedoen het, en hulle het nie. Kreeg die man alweer. Kan hier net iemand verbykom wat my help? En hy hoor donkie voetstappe. Hoor julle die donkie? Hier kom hy aan. En hy kyk so op. Dink die arme man. Dis 'n Samaritaan. Jy sien, in daai tyd het die Jode, dit is die arme man wat in die pad gelê het, hy was 'n Joodse man, en die Samaritane, dis die ou wat op die donkie gesit het, niks van mekaar gehou nie. Maar hierdie Samaritaan het hierdie man so jammer gekry. En hy het afgeklim van sy donkie af en olie en wyn gevat en 'n salfie gemaak en het op hierdie man se seerplekke gesit. Hy het die man opgetel, op sy donkie gesit en na 'n veilige plek toe gery. En hy tot vir die persoon daar geld gegee en gesê, kyk dat hierdie man veilig bly.
wat leer ons uit hierdie storie van hierdie barmhartige Samaritaan? Wie het reg gemaak? Die priester en die leviet of die Samaritaan? Die Samaritaan, want hy het sy naaste gesien, hy het die persoon, die ou hier voor hom gesien en hy het die mooi gedoen. Ouens, en dis wat Jesus wil hê. Hy wil hê ons moet met almal mooi wees, nie net die maats van wie jy hou nie. Want dit is baie maklik om mooi goed te doen vir mense van wie jy hou. Maar as jy nou nie van 'n maatjie hou nie, dan moet jy vir daardie maatjie ook mooi dinge doen. En dis nogals moeilik, nê? In Matteus 7 vers 12 staan daar: doen aan ander wat jy graag aan jouself gedoen wil hê. Jy wil mos hê mense moet mooi dinge aan jou doen. So jy moet vir almal om jou mooi dinge doen. Kom ons bid gou saam. Koning Jesus, help my om mooi dinge vir almal om my te doen en soos die barmhartige Samaritaan te wees. Amen.